Heer. Ek sal geen onheil vrees nie. Want hy weet met wie is met hom. Hy weet wie beklei vir hom. Dis dieselfde met koning toe koning David 'n klein seentjie was. Die Bybel leer ons dat hy leeus doodgemaak. Hy beere doodgemaak. Wie van ons sien kans vir 'n leeu? Ek dink as hier leeu aankom hardloop ons almal. Maar die klein seentjie, die skaapwagtertjie wat nou 'n koning is wat hierdie gedeelte beskryf het, weet waarvan hy praat. Hy weet dat die God van Israel, Jesus Christus, is in staat om homself uit die skaduwee van die dood te verlos. Is selfs in staat om hom te verlos uit sy honger, uit sy nood, uit sy behoefte, uit sy siekte. Koning David praat nie van iets waarvan hy nie weet nie. Want hy het 'n verhouding met die Here gehad. Hy het geweet as hy iemand van die Here vertel, dan weet hy dat daar gaan 'n positiewe uitwerking wees. En is dieselfde met koning David voor Goliat staan. En die hele army van Israel het die kans gesien vir Goliat nie. Selfs nie as die koning het kans gesien vir Goliat nie. Maar hierdie klein seentjie wat 'n skaapwagter is. En hy gebruik die woorde, hy sê, in die naam van die God van Israel sal ek hom verslaan. Ek wil vir jou vra, ken jy die Jesus so dat jy so van hom kan praat? Of is dit dan net 'n Jesus wat jy kan hoor en jy het geen verhouding met hom nie? Jy roep hom nie aan nie, jy vra hom nie vir hulp nie. Jy vra hom nie om jou deur omstandighede te dra nie. Want as ons nie daai Jesus van die Bybel so gaan leer ken nie, gaan dit maar net 'n Jesus wees. Dit gaan 'n Jesus wees vir ander mense wat hulle lei oorwinning op jou. Wat het Jesus gaan soek van die Bybel, hy gaan dit maar net 'n gewone Jesus wees. Want die woord van die Here sê dat die Here nader hulle wat hom nader. Hy sê nader my en ek nader jou. En as jy selfe met hierdie kindertjies hier so, ek wil hulle moet mooi luister. Ek gaan nie lang praat nie. Kyk gou vir my. Hey, seun, kyk vir my. Los dit. Julle wat hier is, julle sit miskien in 'n huishouding waar dit nie goed gaan nie. Maar julle sit maandag en vrydag hier. Wat maak julle met die woord wat julle hoor? Gebruik julle dit, bid julle, praat julle met die Here. Want onthou die Here sê, ek moenie die kindertjies verhinder nie, bring hulle na my toe. So die Here wil hê julle moet op 'n klein David stadium in julle lewe, moet julle 'n verhouding met hom hê. Moet julle met hom praat. As jy voor jou ma pa kom jou te na, hulle kyk nie na jou soos dit moet wees nie. As julle voor julle ouers het julle te na gekom in hulle lewe nog, bid vir hulle. Wees die voorbeeld. Begin vir jou ouers te bid. Koning David was 'n klein seentjie en hy het vir Israel gebid. Hy het vir die volk gebid. Want het geweet dat die Here is die God van Abraham, Isak en Jakob, is die God van Israel. En het geweet dat as die Here vir hom wat 'n klein seentjie is, daai leeu en daai beer in sy hande kan gee, kan hy daai groot reus Goliat ook in sy hande gee. Jesus het nie vir hom gesê, David staan op sy, ek gaan jou wys wat moet ek maak nie. Nee, die Here het van David verwag as 'n klein seentjie om sy geloof in God te plaas. Want sonder geloof kan ons God nie behaag nie. Jou omstandighede, my vriend, my suster, is vir die Here niks as jy jou omstandighede in die hande van Jesus plaas. Moenie jou omstandighede self beveg nie. Moenie jou ore toedruk vir die evangelie nie. Gaan na die Here toe. Nader hom. Ek het nou so rukkie terug my ma in die ambulans gelaai hospitaal toe. As die Here die vraag gaan deurkom nie, wat ek weet, sy is 'n kind van God, haar naam is beskrywe. Het ek nie hoe lang sy nog nie van wees nie. Maar ek weet, my bekommernis is nie daar nie, want ek weet, my ma het Jesus in haar lewe. My ma het vir mense gebid, my ma het haar familie vertel van die Here. En daarom weet ek, in die Here vir my, ek vreugde in my hart, dat my ma behoort aan haar, aan hom. Haar lewe is in sy hande. Ek wil vir jou vra, jou kinders, jou familie, en wie behoort hulle? As julle hier sit en julle hoor die evangelie en julle nog glad vir niemand vertel nie, gaan dit 'n doellose tyd vir julle wees. Daar gaan geen doel daarvoor wees nie. Ons tyd op hierdie aarde loop uit. Kom ons maak
van ons lewe iets positiefs. Kom ons wees soos David. Kom ons tree in 'n verhouding met die Here, so klein as wat ons is, die kindertjies hierso. So klein as wat jy is, soek die Here. Praat met hom. Bid vir jou familie, bid vir jou vriend. As jy die Bybel quoteer, gebruik dit in jou lewe. Moenie dit net quoteer en dit nie gebruik nie, want dan is dit doelloos. Van die woord, as jy hom kan quoteer, as jy Psalm 23 kan quoteer, gebruik dit, pas dit toe in jou lewe. Anders is dit 'n toeboek vir jou. Mag die Here ons genadig wees, dat ons hom sal soek in ons omstandighede. Want onthou net, geen mens kan ons omstandighede verander. Geen mens nie. Maar Rinda het nou gesê, hier kom ons aan. Mense, as jy 'n kind van God is, as jou hoop in die Here is, as jou geloof in die Here is, is daar hoop vir jou. Daar's hoop vir jou familie, daar's hoop vir jou vriend, daar's hoop vir jou vyand. Daar's hoop vir ons staatspresident, daar's hoop vir elke mens, daar's hoop vir my. Omdat Christus in beheer is van alles, is daar hoop. Plaas jou hoop in die Here, nie in 'n mens nie. Onthou, dit wat die mens ons gee, kan enige oomblik weggevat word. As God sê, dis nou verby, dan kan dit enige oomblik weggevat word, want die Here het die laaste en die eerste en die laaste sê oor alles. Plaas jou hoop in die Here, en nie in 'n mens nie. Amen. Kom ons maak ons oop toe. Hemel Vader, ons sê vir baie dankie vir u woord. Here my God, ek wil bid dat u woord in elkeen se hart sal seepie. Ek wil bid, Here, dat u woord lewendig sal raak in ons harte. Dat u ons genadig sal wees, Here. Vader, ek bid ook nou dat elkeen wat hier is, hierdie kindertjies, dat hulle hierdie woord sal in hulle harte sal gebruik om hulle ouers, hulle vriende, familie se lewens aan te raak. Dat hulle getuienis sal wees van dit wat hier gebeur, dit wat die Here wil doen. Hierdie groot mense, Here, man en vrouens, Here, dat U hulle sal gebruik. Here, ons gee alles in U, ons dank ook U nou, Here my God, vir die voedsel, ons praat dat U vir Armand, vir Vernoot sal seën. Here, dit wat U hom toelaat om te doen, ons vra Here dat U elke huisgesin hier sal seën. En Vader, as die enige siekte is, dan kom ons steen dit in die naam van die Here. En ek wil bid, Here my God, dat U self in Jesus naam en elkeen sal openbaar of het die siekte in die lichaam is, of het omstandighede is, aan hulle wat U aanroep. Want die woord leer ons, Here, U woord sê, roep my aan in jou tyd van benoudheid en ek sal jou uithelp en jy moet my eer. En Here, ek kan getuig van dit wat U in my lewe doen. En ek gee al die eer en lof vir U. Seën nou die voedsel, seën hulle huishoudings, Here, in Jesus kosbare naam. Amen. Sorry, Pastor Jonah was sick for a while, but I see he's back. Let's clap for him. Praise the Lord. He is a blessing for us. Praise the Lord. Amen. What am I before we say? What a mighty God we sing. Sing the mighty angels bow before. Angels and the glory. What a mighty God we sing. What a mighty, what a mighty God. What a mighty God we sing. Oh, we angels bow before him. Worship and adore him. What a mighty God we say, what a mighty God we say, what a mighty God.